Hallo, ek is Lize Marie. Ek kom van die Oosrand af en ek sing vir julle 'n lied wat ek self geskryf het. Dagbreek, daar is geen manier om die glinster van die sterre hemel weg te steek. Dis 'n passie ding, 'n ritmiese geer, 'n hart wat klop, iets wat weer lewe gee. Dagbreek, dis 'n visioen. Dis weer 'n voorreg nou om in die oggend son te kan soen. Jou insigte, jou vreeslose lewens het geen waardevolle prys. Kyk na jou refleksie vereens, vereens.